Een van die moeilijkste dingen op stel voor mij was om elke dag voor die see te kijken. En weet ik moet werken, kan ik gaan visvangen. Dus so, dat was nogal een uitdaging voor mij. Mozambique heeft zijn uitdagings gehad, en jij kan dit beamen. Ja. Maar lieflijk, dus dat hier schoen wat ons hier beleeft, is. Dit is iets ongelooflijks. Ik denk om het hier te schetsen, zit je in een omgeving, het maakt je makkelijker om te ervaren wat je doet, om je karakter te spelen. En het maakt die hele story net zoveel meer geloofwaardiger dat eindelijk in Mozambique geschied is. Die lekkerste ding voor mij was die stijl, want die stijl was Mozambique geweest. Die proces om voor te bereiden voor de volgende dag, denk ik, dit was fantastisch om te kunnen zitten en rustig te raken. Als wat mens bezig is en bezig is en bezig is en laten komen. So, het was makkelijker om die proces verder te voltooien ten opzichte van voorbereiding voor je karakter. Het lekkerste ding op stel voor mij was dat ik op mijn afdaad kon gaan visvangen. Kan ik een broedoffer krijgen? Sorry, geen broedoffer bij jullie. Maar... Soos ek weet, is dit die eerste in Suid-Afrika. Ek weet nie, in die wêreld begin hulle dit al meer doen, is 'n groen film. So daar's glad nie elektrisiteit en generators gebruik nie. So ons gebruik maak van sonkrag en windkrag. Ons is baie trots daarop dat Somerson die eerste groen film vir Suid-Afrika en Afrika is. Dit beteken dat ons produksiemetodes baie omgewingsvriendelik was. Ons het gebruik gemaak van sonkrag van opstel tot 'n naproduksie. Ons het die hele tyd 'n paperless office gehad, niks plastiek waterbottels en baie ander goed wat bygedra het tot 'n omgewingsvriendelike produksie. Weer eens 'n groot uitdaging, veral in Afrika. Never mind 'n fliek te wil gaan skiet nie. Never mind 'n fliek te gaan skiet sonder elektrisiteit. So groot uitdaging, so ek haal my hoed af vir die span. So ek dink dit was nogal een in 'n soort en soos ek sê, ek haal my hoed af vir die mense wat reg gekry het om dit te doen. Josh toer half maande deur Afrika. Vroeg van die jaar verbygekom toe was hy nog skoon geskeer. Om die wêreld en die twee is die nice mense nog. Afrikaners is plesierig. Cheers. Cheers. Ja, ek dink dit is 'n groot lesie om te sê dat daar iets vir elkeen in hierdie movie is, maar ek dink regtig so. Ek dink nie net op die oog af het ons pragtige mense wat in die film speel. Maar vir elke karakter is daar iets wat iemand kan by identifiseer. Wat die film so lekker maak is dat ons gaan nie weer hierdie stryd met 'n swaar hart nie. Dit is positief, dit's fun, dis lag gedurig. Pieter jaag allerhande nonsens aan wat Sonja net nie kan verdra nie, maar die audience gaan dit so geniet want hulle loop hierdie pad saam met die karakters. Maar op die ou einde is dit 'n positiewe uiteinde en die kyker gaan dit so geniet om die swaar tema te behandel maar op 'n ligter manier. Dit is redelik duur om Mozambique toe te kom. Maar jy kan nou net 'n kaartjie koop van 'n paar rand en as jy in elk geval in Mozambique, so ek dink ons maak dit vir mense baie makliker om in Mozambique uit te kom net in die film. Ek dink die antwoorde tot 'n suksesvolle verhouding is baie duidelik in die movie, nê. Nee. So 'n mens wil dit nie nou weggee nie. Ons het. Okay. Ja. Ons kan nie al ons secrets uitlaat nie. Nee. Hulle sal maar die movie moet gaan kyk. Kyk die film. Dat dit nie altyd net die eindbestemming is nie, maar die journey wat jy saam deurgaan en ek dink as jy wat ons almal besef en ons bedoel dit nie altyd nie, dis ons altyd 'n skok as daar moeilike tye is, maar daar gaan moeilike tye wees en dan ek gaan deur moeilike tye en maar as jy dit saam sy Jenny saam met iemand deurmaak. Ja, en dit maak die gom van 'n verhouding. Dit hou by mekaar is daai moeilike tye, daai harde tye. En dit hou die kappels, ek dink kappels by mekaar op die ouende. Ek dink ook Christie hoe jy dit hanteer en dis ek maak so graag deel van die fliek want as jy dit as 'n negatiewe lig gaan sien, as jy moeilike tye sien as iets negatiefs, dan gaan dit negatief wees. Of jy kan dit sien en dit raak sien as ek, ons gaan nou deur 'n moeilike tyd en kom ons doen dit saam. Dis nou wat dit is en ja. Kan nog net 'n mooi einde wees.